Oké, okay, David, se hele dashboard losgeskit van die paaie. Ons gaan hulle nou vasmaak met oranje tou. Moet oranje wees. Sê weer. Vrystaat tou, oranje cheetah tou. Hele dashboard uitgeval. Kan jy dit sien? Is klaar 'n bietjie vasgetrek. Die res van die konvoi staan in wag. Ons sien die Babiaanskloof. Nou ja, daar is nog een repair aan die gang.